Voorspoedige nuwe jaar. Dit is wat ons mekaar sal toewens as die klok na middernag oorslaan na 'n nuwe uur en 'n nuwe jaar wat vir ons elkeen voorlê. Maar toe wonder ek die afgelope tyd, wat beteken voorspoed? En hoe sal 'n voorspoedige jaar vir jou lyk? En was 2022 vir jou voorspoedig? Jy sien, as 'n kind van die Here lê voorspoed veel dieper en wyer as net 365 dae wat sonder probleme of hindernisse of uitdagings lê. Want ons weet 2023 gaan ook sy quota van moeilikheid hê. Voorspoed is om te weet dat die Here vir jou goed is elke dag. So was die Here vir jou goed in 2022. Was hy goed in sy voorsiening vir jou? Was hy goed in die geluk wat jy beleef het? Was hy goed in jou bekommernis? Was hy goed in jou siekte? Was hy goed in jou verlies wat jy dalk ervaar het? Was God vir jou goed in jou krisisse? Jy sien, en daarom is die wens vir 'n voorspoedige jaar baie dieper as kind van die Here. Die jaar is voorspoedig en voorspoed is om te weet dat God vir my sal goed wees. Ook in die nuwe jaar, soos wat hy vir jou goed was in die jaar wat verby is. Psalm 118 vers 28 en 29 sê, U is my God en ek prys U. My God, ek wil U verheerlik. Prys die Here, want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. So my wens vir jou is 'n voorspoedige nuwe jaar in die teenwoordigheid van die Here. Onse Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie vir u goedheid en u liefde en u troue sorg in ons lewe. Dankie vir die jaar wat verby is waarin ons dit kan raak sien as ons terugkyk. En sien, Here, hoe U vir ons goed was in goeie tye en goed was in slegte tye. Dankie, Here, dat ons as U kinders saam met U loop. Immanuel, God by ons, Coram Deo in U teenwoordigheid elke dag. Here, voor ons lê 'n jaar uitgestrek wat vir ons elkeen onbekend is. Maar dankie vir die bekende, die vaste wete, die sekerheid, die geloofsvertroue wat ons het. Dat ons saam met U loop. Nee, Here, dat U saam met ons loop. En dit maak ons lewe voorspoedig en ook die jaar wat kom voorspoedig. Help vir ons, Here, ook in hierdie nuwe jaar om saam met U te bly loop, elke dag, elke tree. Amen. Voorspoedige nuwe jaar.